Goeiemôre. Ons is van I'm the Gate Ministry. Ons wil dit vir julle verduidelik wat aangaan in die ministry, maar ek gaan eers voorspreek vir Pastor Randall en een van ons great students van I'm the Gate, Mario Africa. En ja, ons wil net so 'n bietjie praat oor I'm the Gate. I'm the Gate is 'n ministry hier in die Banhoek Valley en Keimoes. Ons is hier om kinders te help om 'n beter lewe te hê met die Here. Ons gee hulle die geleentheid om saam met die pad met die Here te loop. Ons is hier om kinders te leer om evangelist te word, om agtig daar na die strate te gaan, om te gaan bid vir die mense en daar buite te gaan te bid vir mense in hospitale. Dis hoe ons leer, want dis hoe Jesus sy disippels gestuur het daar buite toe om vir mense te bid. Ons moet ons kinders leer om daai pad te loop, om hulle te leer om te bid. Wat ek sien oomblik met die nuwe youth, baie kinders kan nie vandag bid nie. Baie kinders staan nie, vat nie hulle Bybel en lees nie. Dis hoekom I'm the Gate is 'n jong ministry om te leer, om ons kinders te leer om Bybels te lees en te bid en dan na die straat te gaan. Ek wil net vir julle sê, ons jongste kind is 8 jaar oud en is daar 'n paar kinders daar van 8, 12, 9, 15 wat bid vir die bid vir die mense op die strate. En as Mario Africa wat sing, hy kom van ook van die ministry af. Hy is 'n persoon wat gospel rap sing. Amen. En hy sprei die woord deur sy musiek. Halleluja. Amen, amen. Ek wil dit so oorgee na Pastor Randall dat hy iets te sê het. Wat sê jy, Pastor Randall? Ja, prys die Here se naam. Ek groet julle in die naam van die Here. Dat die Bybel sê, as jy vandag mooi kyk, hy sê Jesus, hy praat in Spreuke in. Hy sê dat vergeet die onderwysing van jou vader en die onderrig van jou moeder nie. Wat dit sê, dat as jy vandag kyk, dan sien jy hoeveel kinders is daar buite wat nie geconnect is met hulle paans nie. En dis waar Jesus inkom, waar hy sê, laat die kindertjies na my toe kom. Met ander woorde, wat hy eintlik sê vir my en vir u wat 'n verhouding met die Here het, het hy vermoë gekry by Jesus om selfs die kinders ook disipelinne te maak. En dis wat sy woord vir ons leer. Prys die naam van die Here. Hy vra, sal 'n moeder dan haar suigeling vergeet wat sy gebaar het? Nou hoe kan ons, prys die Here, hoe kan ons, ek en jy wat hier in hierdie wêreld is, ek en jy wat dag en nag verby kinders loop, verby jong mense loop, verstaan, ons beweeg elke dag, maar ons het die mandaat, the Gate het die mandaat om hierdie kinders wat vaderloos is, en selfs hulle wat vaders het ook, prys die naam van die Here, op te rig in die weë van die Here. Die Here seën u. Ja, baie baie, baie dankie, Pastor Randall. Dis die Heilige Gees wat hier warm is. Halleluja, amen. Die Heilige Gees, ja. Halleluja. Al wat ek kan sê, kyk na ons link, ons website. Hy's daar op die link hierso. Kyk hom. Amen, amen. Kyk hom, gaan daar in. Jy sal sien wat 'n werk ons doen. Ons gaan wat jy kan sien waar ons kinders die amazing werk doen vir die Here. En wat ek wil net sê, dan kan jy sien wat Mario Africa ook sy songs daar op die website is waar hy sing Jesus touch the children of Africa. En hy sing die Amen. song van I am the Gate. I am the Gate, Man, ja. mense, gaan op ons website en gaan op Instagram, gaan op TikTok en kyk wat doen ons kinders daar. Hulle is amazing Prys die weer. Here. Al die glorie gaan na Jesus toe. Halleluja, Al die glorie na halleluja. Jesus. En nog 'n Prys ding die wat ek Here. net sê om af te finish, Randall, wil ek net affinish, is as jy 'n truitjie het of enige trui, ons noem dit Jesus jersey. Ons noem dit 'n Amen. Jesus jersey. Wanneer jy die jersey skenk vir die kind, dan kan die kind goed en warm voel dat Jesus daai jersey Amen. gegee het vir hom. Mense, Halleluja. moenie bang wees om in te saai vir 'n kind se lewe nie. Ons is hier om kinders te help om op die regte pad te Halleluja. gaan. Amen. Prys die Here. Amen. Praise.